Groet u in die wonderlike naam van ons koning Jesus Christus, ons verlosser, ons zaligmaker op hierdie Vrydag, die 27ste Maart 2026. Ek is Jacques Pieters, hierdie is Brood vir die Siel, 0720202615. Psalm 11, wees nie klein gelowig nie. Vir die musiekleier 'n psalm van Dawid, by die Here skuil ek. Hoe kan julle dan vir my sê, vlug na julle berg soos 'n voël? Want kyk, die goddelose span die boog. Hulle het hul pyl op die snaar reggesit om in die donker te skiet na die opregtes van hart. As die fondamente omgegooi word, wat kan die regverdige doen? Die Here is in sy heilige paleis, die troon van die Here is in die hemel. Sy oë sien, sy ooglede toets die mensekinders. Die Here toets die regverdige, maar sy siel haat die goddelose en die wat geweld liefhet. Hy sal op die goddelose vang net te vuur en swavel laat reën, en 'n gloeiende wind sal die deel van hulle beker wees. Want die Here is regverdig. Hy het geregtighede lief. Die opregtes sal sy aangesig sien. Ons vra baie kere, ons as gelowiges, hoekom gebeur daar slegte dinge met ons? Hoekom gebeur daar dinge wat ons laat wonder, wat ons laat negatief voel? En kyk wat sê vers 2, want kyk, die goddelose span die boog. Hulle het hul pyl op die snaar reggesit om in die donker te skiet na die opregtes van hart. Wanneer hulle in die donker skiet, beteken dit nie hulle gaan jou in jou hart tref nie. Maar dit beteken dalk hulle gaan jou iewers tref. Dalk waar hulle nie eens mik om te tref nie. Maar jy wat op die Here glo, jy wat op hom vertrou, jou fondamente sal nie omgegooi kan word nie. Want wat kan hulle tog aan die regverdige doen? Vers 7 sê, want die Here is regverdig, hy het geregtighede lief, en die opregtes sal sy aangesig sien. Dis 'n belofte uit die woord, uit die pen van Dawid. Die opregtes sal die aangesig van God sien. Onthou, die Bybel sê vir ons op verskeie plekke dat ons kan nie die aangesig van ons Vader beskou nie. Ons kan dit nie sien nie. Maar tog sê die woord vir ons, die opregtes van hart sal sy aangesig sien. Hou aan hoop, hou aan vertrou. Wees bly in die Here. Wees bly in sy goedheid. Wees bly wanneer die goddelose hulle vurige pyle probeer afvuur op jou. Want onthou, hulle skiet in die duister. En 10 teen 1 gaan hulle jou mis. Maar as hulle jou tref, plaas jou hoop, jou vrede, jou liefde, jou geregtigheid in die Vader. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie Here, dat ons weet wanneer daar tye kom van slegte dinge, weet ons dat die vyande, die goddelose, hulle pyle afvuur op die opregtes van hart. Maar ons weet, Here, dat u belofte bly staande. Al kan die mens die opregtes van hart slaan, hier en daar, weet ons dat u belofte is staande. Die opregtes van hart sal u aangesig sien. En ons dankie vir die woord, Vader. Dankie vir die belofte. Dankie dat ons altyd op u kan staatmaak. Vader, wees met elkeen in hierdie dag. Op hierdie Vrydag, Vader. Beskerm elkeen die wat op die pad is, Here, hou hulle veilig. Sodat ons in hierdie seisoen ingaan, Vader. Weet ons ook dat ons paaie nie altyd goed is nie. Beskerm elkeen. Vader, mense wat al reeds op vakansie gaan, hou hulle veilig in u hand. Ons bring elkeen op na u toe, Vader. Vader, op hierdie môre, in Jesus naam. Amen. Onthou, lees self jou Bybel, moenie toelaat dat die wêreld jou mislei nie. Groete.